Daar's niks soos 'n lekker koppie koffie in die oggende nie. En party mense sê jy moet 'n breakfast eet. Ek stem nie altyd daarmee saam nie, maar as jy 'n breakfast eet, dan moet jy 'n lekker breakfast eet. So kom ek wys gou julle ietsie wat heel anders is. My vrou Christine is my altyd 'n bietjie kwaad as ek nuwe goed uitprobeer, veral op kamera of as ons gaste en dan sê sy, maar hoe kan jy dit uitprobeer? As ek hoop dit gaan werk. So kom ons kyk. Ons gaan vandag maak wat ek noem breakfast kolwyntjies. So ons het hier 'n kolwyntjiepan, pragtige Afrikaans. Dis eintlik maar net wat die Engelse sê 'n muffin pan. So dan smeer ons hom met 'n bietjie sommer gewone olie. En ek het 3 stukkies lekker skouerspek. En hulle pas net mooi hieraan. Is dit nou nie oulik nie? Sulke nessies. Speknessies. Dis dalk die naam van die resep ook. Ons kan besluit of ons wil breakfast kolwyntjies noem of speknessies. Nou 'n ding wat lekker saam met spek gaan. Julle het seker al sulke toebroodjies geëet, geroosterde toebroodjies met spek en piesang. Piesang is altyd 'n lekker ding saam met spek. Hier is nie vreeslik baie plek hier in nie, so ons gaan sommer net 3 stukkies sny. En enetjie onder in elkeen sit. As jy nou baie gaste het, natuurlik gaan ons hierdie hele ding vol maak. Maar hierdie is nou eers oor genoeg. En nou vat ons net vir die lekkerte klein stukkies spinasie, jy moet so half uitsteek aan die kant. Prop hom so aan die kant in. Nou kom die hoofding by. Eiers. Breek 'n eiertjie in en nog eene. Laaste ene. Nou, wat nog lekker is, ons sit in elkeen 'n baba tomatietjie net vir die mooiheid so aan die kant. Jy hoef nie absoluut in die middel te wees nie. Mens kan kreatief te werk gaan hier. En dan 'n klein bietjie kaas. Net so 'n kaasie daarin. En dan het ek so 'n bietjie grasuitjies. Net vir die lekkerte. En ons sprinkel hulle oor. En nou is jou oond is nou al aan op 180 grade min of meer. En dan gaan ons hulle nou in die oond sit vir so 5 tot 10 minute. Hou maar dop, laat hy nie brand nie. En dan kyk ons hoe kom hy daar uit. Daar sê kyk nou mooi is hy, hè? Daar is hy. Ons kyk wat het van die ouens geword. Kyk nou net so. Pragtig. En ons het van hierdie mikro slaaitjie daar. Kom ons vat so 2 van hulle, dink ek gaan mooi lyk. Kyk hoe pragtig lyk hulle. Is dit nie mooi nie? En as jy nou byvoorbeeld wou, dan kon jy nou, ek het dit gisteraand gemaak vir my en Christine, sommer net 'n brood met lekker kaas, bietjie piesang en 'n bietjie spek boop. Dan maak jy hom gaar en sny hom sulke mooi stukkies saam met 'n bietjie mint. En daar het jy sommer 2 wonderlike disse saam met al die dinge.